Money van Sail. Van Sail, yes. Piet Skooter. Ai Piet. Piet, koop jy altyd hierso? Ja. Piet, ons het 'n nuwe policy nou. Ons wil nie hê mense wat hier koop wat nie kennis het van wat hulle doen, boubedryf moet hier koop nie, want hulle bring nie goed terug. Het jy kennis? Wat doen jy? Van wat? Wat kom jy koop? Wat se Verf produk? koop. Verf. Maar kan jy met verf werk? Het jy kennis van die verf? Want nou koop jy 'n verfproduk, jy weet Wie nie hoe is nie. Van Sail. Ek is aangestel deur meneer Lindekine om te kyk na dit. Want die mense kom, hulle bakkiebouers, verwers, hulle weet nie om te verf nie. Koop verf, bring hulle terug. Waar is Johnny? Waar is Johnny? Hy is besig in die kantoor. Nee, kyk, ek wil jou nie ontstel nie, Ja, jy maar het kan jy werk met die produk? Het jy kennis? Wie is jy? Van Sail. F jou man. Nee meneer, dis mos nou nie reg nie. Meneer Lindetjie het my aangestel om te kyk na Wie is ouens hy? soos julle. Wie is hy? Hy is die bestuurder hierso. Nou laat hom hier kom. Want die ding is, ouens soos julle kom, julle gebruik nog die ou metodes Gaan van verf. Ek meen, het jy kennis van verf, meneer? Nee, maar nie complain nie, meneer. Meneer, ek doen net my werk. Ek is vriendelik gewees. Ek is vriendelik en nee, dis onnodig nou. Jy weet, ek doen net my werk. Maar meneer, maar weet jy hoe om met 'n kwas te werk? Het jy al 'n kwas vasgehou in jou lewe? Jou. Het jy, wys my hoe hou mense 'n kwas vas. Hou jou vas. Nee, dis nie reg om so 'n houding te hê nie. Julle het jare terug met kwaste gewerk, maar kan jy vandag met die moderne manier? Nee, ag nee, dis onnodig. Meneer Lindetjie sal my fire, meneer. Hy sal my fire. Ek is 'n klein kindertjie. Meneer Schutte, ek wil u nie ontstel nie, regtig nie. Ja, maar van waar is u? Kan ek van waar kom u? Wat het dit met jou Ja. te doen? Nee, ek wil kliënte diens. Sê my hoe oud is jy? Nee, ek is 45, Is jy meneer. 45? Ja. Ek is 76. Ja. Ek werk vandat ek 18 is in die boubedryf. Nee, Moenie ek my verstaan kom heeltemal. kak En nee, ek kan verstaan dat jy ontstel is. Nee, ek kan dit heeltemal verstaan. Ek kan heeltemal verstaan. Maar wat ek voorstel ons moet doen, meneer, is dalk net 'n recap hoe Wil jy om te verder verf. met my kak? Nee, maar dalk net Wat? 'n refreshing kursus. Jy verstaan, dan leer 'n ou die nuwe tegnieke, want dinge het verander in die verfbedryf. Maar meneer, jy sien my kamera, my naam is JD Heinz, jy is op my nuwe film. Dit is 'n hidden camera prank. Meneer Schutte, jy is deel van ons film. Jy sien die man is kwaad. Ag, gee vir ons 'n lekker glimlag daar agter. Is jy al ooit uitgevang op kamera? Nog nooit nie. Vandag is die eerste keer. Toe doen my 'n guns. Kyk daar en sê vir die nasie. JD Pranks, julle het my. JD Pranks, julle het my. Gee my high five. Piet, jy was kwaad.